Nou, goeiemorgen allemaal. Welkom. Jullie sit wit. Jammer dat ons nie kan nader sit, want het is vrek koud vanoggend. En hierdie gebouw is se heaters werk hier vandag. Ons is bezig om die oorwinningslied te organise. Ons sou graag dat ons die diens begin met die oorwinningslied. Die familie sal ook daarmee inkom. As hy nie werk nie, dan speel ons sommer later. So, Wikus, wat sê jy? Technologie is sy eie baas, maar hy is nie ons baas nie. Is daar klank op Wikus se microfoon? Wikus is die ceremoniemeester, hy het alles gereeld, dankie Wikus. Junior is een buurman, en hy sal vir ons sê hoe die diens verder gaan verloop. Hallelujah, Savior, Son, Heavenly Star.
dankie. Jullie kan maar sit. Daar was een hout kruis. Lekker om zo impromptu te beginnen met dat mooie lied. Hulle het gevra vir die lied, ek dink is maar daar een sinnetjie is wat sê, kom ons dans voor God so. Ek dink dit is ook om June die lied so gelijk het. Lieve familie en vrienden, ons het vandag rede vir hartseer, maar ons het ook rede vir smile. Geluk, Sextus, 5 jaar vandag. Julle is allemaal genooi vir koek en thee na die tyd. Op gas. maar ons vier vanoggend een lewe waarin daar baie lag was. En ek like hier die foto van Junior. Ek veronderstel dis hy toe hy papa was. Okay, en toe wat is daar al een smile en een lag. So, natuurlijk is ons hart seer vanoggend. En dis een finale afskeid. Maar jy kan nie aan Junior dink sonder om te smile nie. So, ons gaan dit vandag ook vier. Welkom ook aan sy sissie Rosanne en Adamo. Hulle is ingeskakel. Dalk, een van die dochters is by, die ander twee dalk nie. Hulle werk dalk, maar hulle sal later kyk. So ek gaan ons openingsgebed in Engels doen. Te wille van Adamo, of Abraham, soos Junior omgenoem het. Kom ons bid saam. Tykie van stil gebed, kom ons word rustig, en ons sit terug in die skoot van die Here. Blessed Holy Spirit, we need your comfort and your smile now. Fill our hearts and minds with yourself, with your comfort and with your smile. Today. Amen. Ons gaan die dienst so inrig, ons gaan begin hier terug te kyk oor Junior se lewe en vir die Here dankie sê. Dan praat oor die pad vorentoe vir ons elkeen. En dan gaan ons uitstap en saam tee drink, maar ek dink Wikus gaan vir ons meer vertel van dit later. As ons terugkyk, oor Junior se lewe, is daar mos maar altyd negatiewe en positiewe gevoelens. Kom ons begin met die negatief, is altyd so, by die dood is daar maar negatiewe gevoelens en gedagtes, soms minder as 'n bejaarde oomie in sy bed sag heen gaan, is daar baie min negatiewe gevoelens en gedagtes. As het iets terribles is soos 'n plaasmoord, is daar baie meer negatiewe gevoelens en gedagtes. Iets soos 'n selfmoord, is seker nog meer. So kom ons praat daaroor kortliks en kom ons bly daaroor praat vir so lank jy wil. En tot jy voel, ek het nou uitgepraat. Al is vir maande en jare. Dikwels sal mens negatieve gevoelens hê oor die persoon wat dood is. Selfs al is dit 'n normale
kanker dood. 19 gevoelens en vrae oor Junior. Wel, vergewe hom. En onthou, altyd hy sinnetjie, word vertel van een herlevingsprediker in Engeland, wat die aand naas die dienst, dat hy in een pel huis toegestap, in die straten van Londen, en daar kom een dronkman aangestap, en toe is hy by hulle kom toe gehang aan die paal, want hy was baie dronk. En die prediker se vriend snork toe en sê, kyk hier die dronkman. Die prediker was tydjie stil geblei, en soos hulle verby stap, wegstap, toe sê hy, there but for the grace of God go I. Ons allemaal maak foute, allemaal is sondaars. Vergewe vir Junior. Vergewe jouself. Dalk voel jy negatief teenoor jouself. Ek kon 'n beter familielid gewees het, 'n beter pel, 'n beter dominee. Nou natuurlijk kon ek. Ek kon 'n beter dominee gewees het vir Junior. Beter pel. So vergewe jouself. Vra die Here om jou te vergewe, as daar tekortkominge was. Maar ek denk ook aan die woorde van die huweliksberader, toe die vrou by hom kom sit en sê, ek wil my man skei. Toe vra hy van, nou, hoekom mevrou? Toe gee sy van my lang lys redes van hoekom sy man wil skei. Toe sy klaar is, toe sê hy, vra mevrou, die goed wat jy genoem het, is definitieve foute wat jou man oënskynlik gemaakt het. Maar kan ek vir jou sê, dit is nie, dit regverdig nie, een egskeiding nie. So as jy dink aan jou eie foute, onthou dit. Maar dan laastens, vergewe die Here. Mens voel, wel soos Job, soms, negatief teenoor die Here, waar was die Here? Hy kon het keer, hoekom het hy nie? Wel, ek weet nie, maar ek denk toch, dis waar geloof inkom, is het nie? Dat, wanneer jy dinge nie verstaan nie, wanneer jy dinge nie vir jou sin maak nie, dat jy toch bly glo. Sekertyd, denk ek aan twee dinge, ek denk aan die woorde van die Franse theoloog en filosoof G.K. Chesterton, wat gesê het, sometimes when life is difficult, that when things get tough, the tendency is to turn away from God. Of kom ek sê die hele sin, sometimes when the belief in God becomes difficult, the tendency is to turn away from him. But in heaven's name, to what? En dan die ander is die mooie psalm in psalm 46 vers 2, wat sê, die Here as hulp in tye van benauwdhede is al in 'n hoë mate beproef. En dit dra my soms deur, as ek sulke vrae het. En vir julle ook. Onthou die baie kere wat die Here vir julle deur gehelp het. En dat dit jou geloof versterk, as jy nie verstaan, waar was die Here? So, liewe familie en vriende, dit is eintlik lekker, die COVID begrafnisse wat so lekker klein is, dis mos, julle ken mekaar, julle is lief mekaar, dis baie meer persoonlik en cozy. Bly praat met mekaar oor die goed.
tot het uitgevoed is. En daarna zal het zeker steeds nog bij tye terugkom. Maar als je klaar gepraat hebt, maak klaar en gaan aan. So, als ons terugkijk vandaag, is daar negatieve gevoelens en vragen. En ons kan het hanteer nou. Maar daarbij saam ook die positieve. Als ons terugkijkt, het ons baie om voor positief en dankbaar te wees. Ek het nogal heel wat vrede in my hart gekry die laatste paar dagen al, oor Junior en waar hy nou is. Junior was een kind van die Here volgens sy eie belydenis en volgens sy lewe. Kinders van die Here gaan hemel toe. Ja, nou vraag mense, wat van selfmoord is dit nie die finale sonde wat jou uit die hemel gaan uithou nie? Nee, kan ek het baie kortlik sê. Toe Jesus vir jou sonde betaal het, het hy vir al jou sonde betaal. Jou sonde van die verlede, die sonde wat jy vandag gaan doen, en die sonde van die toekoms. Wat jy ook al gaan doen, en hoe groot die sonde ook al gaan wees, die Here het klaar daarvoor gesterf. En toe hy jou kom aanneem het, as sy kind, het hy twee dinge gedoen. Hy het jou leven bedek met bloed, amper soos 'n sambreel, ek teken het beteken vir die kinders, om hulle te laat verstaan, soos 'n sambreel, wat dan vir die rest van jou aardse leven, boor jou hang, en as jy instap in die hemel, en die rechter, wat sonde straf, as hy het sien, gaan niks sien nie, behalwe die sambreel, wat boor my is, die sambreel is die rooi bloed van Jesus. Toe jy die Here aangeneem het, as jou verlosser, het die sambreel jou bedek, jou sonde van die verlede, die hede en die toekoms, en het toegemaak. Die rechter gaan niks sien nie. En tweedens, toe hy my sonde toegemaak het en vergewe het, toe gee vir my sy lewe. En Godse lewe hou nie op nie. Wat noem die ewige lewe. Daai dag, toe ek tot bekering gekom het, het ek die ewige lewe ontvang. En niemand kan het van my wegvat nie. Ek het vrede in my hart, ek is dankbaar, ek glo Jesus en Junior is nou saam. Ek is blij en oor die mooi in sy lewe. Ek praat met Leona in die week, 40 jaar is 'n lang tyd van huwelik en om 'n pa te gehad het en om 'n seun en 'n broer. En as ek denk aan Junior en Leona, ek het julle meestal saam gesien, altyd liefde by julle gesien, en altyd lag, altyd gelag. Dis mooi goed, wat waar ek blij en dankbaar is, maar daarby saam wat my inspireer, ek wil ook meer lag. Ek wil ook my vrou laat meer lag. Ek wil ook die energie en die levenslis van Junior, ek wil ook met my hande kan werk, en dit kan geniet soos hy. Die dans kan geniet soos hy. Die lewe kan geniet. So, baie rede tot dankbaarheid. So, wat onthou jy vanoggend? Waar is jy vanoggend dankbaar, as jy dink aan Junior se lewe? Ek gaan vir ons later geleentheid gee, waar ons elkeen vir die Here kan dankie sê vir die mooi en vir die lekker in Junior se lewe. Ons gaan dit nou doen, ons gaan nou sy die positiewe en die mooi van sy lewe vier en onthou en daaroor lag en daaroor dankie sê. So ek dink Wikus gaan vir ons 'n video of twee nou speel, en dan gaan jy vir ons kom dankie sê, en hulde blyk, en dan as van julle iets wil sê, is julle welkom. Jy hoef nie eens op te staan, jy kan sommer daar waar jy staan. Ek gaan nou 'n paar van hulde blyke lees van die Rosanele, die familie daar.
En dan gaan ons vir die Here dankie sê vir Junior se lewe. Gaan ons die video begin mee, right? Dankie vir ons manne wat so hard werk met die al die dinge.
Dit het seker bij ons baie herinneringe opgewek, waar ons wil dankie sê. Wikus, sal jy nou iets kom sê, en dan as van julle iets graag wil deel? Hallo julle, ek doen graag die bedankings namens Anel en Leona. Ek denk as daar nou een geleentheid is waar het gaan, waar technologieën probleme gaan wees, dan sal het nou by so diens wees. Want Junes kon daarom nou maar nou nie afstand doen van sy Blackberry nie. Maar hy het eventually ander fone gebruik so. Dis eintlik net interessant dat ons so sukkel met die klank en die dinge. Maar dankie vir die klank, mense. Ek doen dit graag in 'n chronologiese volgorde, want dit vertel 'n verhaal van alles wat die laaste week gebeur het. So ons is dankbaar vir IR24 se paramedics. Ons is dankbaar aan die personeel by Durbanville Mediclinic, by die ongevalle eenheid, die dokter wat so mooi na hom gekyk het, die personeel in die ICU. Die reels was so 'n bietjie gebuig sodat Leona en Anel laat in die aand vir Junior kon gesien het en dit ook na die curfew. In die wagkamer waar al die boodskappe en die oproepe begin invloei het.
Elzette Hammond voor jouw ondersteuning bij het hospitaal en ook bij die huis. Altijd een toy, wat bereid was om in die storm en die wind en die reën oor die berg te rijden met Anel in die kar, om haar bij haar ma en haar pa te krijgen. Reël van permitte, al die dingen. Verdere ondersteuning, ook na 4 uur in die ochtend, toen ons die oproep ontvang het van die hospitaal af, na junior se afsterwe. Dan deur die loop van die dag met AJ, wat so langs oma in die bed geleed. AJ het niks gesê nie, maar het nie nodig gehad om te gepraat het nie. Krishna, Swart, Mariana, Cox, Odette, Liesel, Stander, vir die heel dag by die huis was, asof hulle nêrens anders hoef te gewees het nie. Mariana ook vir die blomme, dis beautiful. Die personeel van Syntrex, vir hulle liefde en hulle ondersteuning. Die bure, die vermelens, wat langsaan bly. Sunet wat ook by die hospitaal op en af gery het, kos aangedra het, gehelp het tussen die twee huise. Adel, my oudste dogter, het hierdie twee video's gemaak, wat ook nice was. Sy het ook vir bietjie vir AJ geselskap gehou. En Anja wat ook die hele tyd bekommerd was, maar sy wou nie huis toe gaan nie, sy wou die hele tyd daar gebly het. En sy het gisteraand gesit in kerkblaadjies vou. Ek het waardering daarvoor. Dan ook aan Ferdi, Virts, is wat Junes altyd vir jou genoem het. Die vinnige reëlings, die oggend by die huis, al die hulp, die kerkreël, Martens, jou bekommernis en jou besorgdheid teenoor Anel en Leona, spreekboekdele. En net die manier hoe jy die hele tyd vir hulle dopgehou het en die hele tyd daar was, was nogal special om te kan sien van die buitenkant af. Die heen en weer, hy struis baie toe, en dan wonder ek ook nog ook wat sy present Wian gekry het om in die kar te klim. Net so dat Wian van sy ma af kon wegkom. So, eerste prijs daar. Fred Eberson, Anton Martens met die lijkskouwing, die verrassingreëlings en die afval van Junior. Verder al die boodskappe, SMS'e, WhatsApp, Facebook, al die platforms. Hierdie man was regtig 'n ou spesiale persoon. Ek gaan ons vroegoggend geselsies in die straat mis daar buite. Hy was altyd bereid om te help. Hy was hy het nooit nee gesê vir enige taak nie. So ons netbalpaal sal 'n paar keer geswys en gesaag. Maar hy het nooit gehuiwer om te help nie. Dan sê ek ook dankbaar vir die cool deel van Georgia straat. Want dit is nou ons WhatsApp groepie in ons straat wat regtig hulpvaardig was, ingespring het, gehelp het, saam gebid het, saam die hartseer beleef het, al deur al die dinge saam gegaan het. Om so 'n groep mense in een straat te kan hê is regtig kosbaar. Dankie ook vir Desiree, Freek, Sherine, Stefan en Marina vir die inloer by die huis. En Stan, ek sê maar vir jou ook dankie. Junior het van die begin af gehad dat jy die erediens moes lei. En hy het dit ook in sy brief geskryf. So dankie ook vir jou leeftyd van vriendskap en ondersteuning. Elna by die kerkkantoor met al die reëlings, Barend met die video's en die musiek op die klavier. Sy is dankbaar daarvoor. Leona, soos jy genoem het, jy was meer as 40 jaar getroud, maar hy was totaal en al verlore sonder jou. Hy het nie geweet of het woensdag of wasdag was, as jy nie by die huis was nie. En ons het gesien, want die kere wat jy nie by die huis was nie, soos om vir 'n naweek weg te gaan, die man was verlore sonder jou. Jy was sy special person. Hy het die grond aanbid waarop jy loop. Anel, jy is ook jou pa se kind, ook Piet se kind, want jou ma sê mos, jy is net soos jou pa. Julle maak 'n goeie span en saam van hier af vorentoe is ons almal hier om saam die pad te stap, om lief te hê en te ondersteun. Ons gaan julle nie los nie. So al wat ek verder kan sê is, lekker Junes,
jy kan nou maar met goud gaan grind daar in die hemel. Jy het 'n ewigheid om jou daar besig te hou. Geniet dit, ou bierman. Shorts. Dankie, Wikus. Iemand iets wil deel van julle, van jou kant af? Is dit welkom? Jy kan maar net staan waar jy is, of jy kan... Of Wikus... Julle... Vat, ek wil nie so my microfoon of hulle vat nie. Dan staan jy so maar net daar. Lieve Joinkies, nooit het ek gedink, ek sal de helde blijk moet skryf oor jou nie, maar dis een voorreg en eindelijk so makkelijk om oor jou te praat. Jy was so een goeie ou siel, soos die ou mense sê, sout van die aarde. Jy was my beste vriendin se man, maar gauw het ons twee geklik en het jy vir my net so groot bel geword. 35 jaar lang het ek jou geken. Van die ek by Leona gaan kuier het in Kloofstraat, het ek eers 'n draai in die waanhuis gemaak, soos jy dit genoem het. Daar het jy pijpkarre, waantjies, hekke en enige iets wat gesuis kon word gemaak. Ek kon my verwonder aan hoe trots jy op jou hande werk was. Jy het te gawe gehad en dit gebruik. Jy was een van die hardwerkendste mense wat ek ken. Jy het nooit gestil nie. En jy het geen lui haar op jou kop gehad nie. Jy was met min tevrede, en jy het jou nie gesteer aan die goeders en die dinge van die wereld nie. Jy het nooit lelik gepraat van enige iemand nie. As ek en Leona so dan en van iets genoem het van iemand, het jy net gegrin en gesê, jong, los die mense uit. Jy kon die lekkerste kos maak, maar jou hoenderpot staan vir my uit. Jy het dit altyd speciaal gemaak as ek genooi is. Jy het sommer 1 jaar vir die van begin marathon hardloop, sonder om baie te oefen, en jy het klaargemaak. Jou uithou vermoë was iets om te beleef. Net ek mag jou snor getrim het, en natuurlik nie sonder gepaardgaande anatemity. Maar dan het ek jou net gedreig en gesê, ek gaan 'n gat in die mooi krulle van jou knip. Dan het ek en Leona vir jou vertel hoe aantreklik jy lyk, en dan het jy net verlee geantwoord, ach stront man. Terwyl jy in die Kaap gebleid was, had hy wat jy alleen deurgekom het, of vir 'n job vir iemand, of jy het kom hout haal. En dan het jy altyd vir my en Johan kom groet. Ek het dit so waardeer. Jy het net ingekom, gauw vir 'n beker swart koffie, en dan het jy gegroet. Nou maar raai, goed gaan. Jy was so bitter lief en goed vir Leona en Anel. Hulle was jou alles. Julle verhouding sal my altyd bybly. Ek sien nou nog hoe jy hulle drukkies in jou arm om hulle sit. Julle het ook moeilike tyd deurgemaak, maar julle liefde en die sterk band tussen julle het elke keer vir julle net nog nader aan mekaar gebring. As jy op 'n dansbaan gestap het, het mense hulle verkyk. Jy het elke liewe keer jou gate uitgeniet en mense praat nou nog van hoe mooi julle saam gedans het. Jy was so lief vir jou twee klein seuns. Ek weet jy was 'n lekker oupa. Hulle kon met jou maak net wat hulle wil, en jy het soveel geduld gehad. Ons almal gaan jou mis, vir elkeen op sy manier, en vir baie verskillende redes. Jy sal nooit ooit vergeet word nie. Ons sal altyd in ons harte bly voortleef. Jy los 'n groot leemte, maar jy los ons met die mooiste herinneringe. Ek sal mooi na Leona en dan Nel kyk, lieve Joentjies, rustig. Okay. Goeiemôre almal aan Leona, Anel, Ferdi.
AJ en klein Vian en naaste vrienden van Junior en familie, naaste vriend, familie van Junior en vrienden. Het is my baie groot voorreg om namens Anel vanoggend haar boodskap vir haar pa, haar Junes, haar Piet, die man wat sy eerste lief gehad het, die man waar wie sy opgekyk het en gerespekteer het voor te lees. Anel begin deur te sê, my liefste papa, my Junes, en daarna pen sy haar gedagtes in Engels neer. If I had only known that the last time would be the last time, I would have put off all things I had to do, stayed a little longer, held on just a little bit tighter. Now what would I give for just one more day with you? Because there's a wound in my heart where something is missing. They tell me it's going to heal with time, but I know you're in a place where all your wounds have been erased. And knowing yours are healed is healing mine. The only scars in heaven, they won't belong to me and you. The only scars in heaven are on the hands of the one that holds you now. There will be no such thing as broken, and all the old has been made new. Even as the tears fall down, the thought that makes me smile right now is, yes, the only scars in heaven are the ones on the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. Now you are standing in the sun. You fought your fight and your race is run. The pain is all a million miles away. Hallelujah, hallelujah, hallelujah for the hands that hold you now. There's not a day that goes by that I do not see you. You live in all the better part of me. Until I'm standing with you in the sun, I will fight this fight and this race I will run until I finally see what you can see now. And Anel reiterates, remember, the only scars in heaven is on the one, on the hands of the one who holds him now. Sy eindig af deur te sê, ek sal papa, my hero, my vertroueling, altyd lief hê. Niemand sal papa se skoene kan volstaan nie. Pa sal elke dag in my hart, my handel en my wandel voortleef. Ek mis pa. Liefde, Anel. Myne werk net so goed, he, trouw. Jy moet trouw. Jy lyk het my bril vergeet. Trouw gaan myne. Dit is speciaal ingevoer van China af. As ek bykie die mekaar praat vir oogend, sal julle verstaan. Ek dink Junior sal baie trots op my so gewees het, as hy geweet het, ek sal ook oor iets oor hom sê, want ek het nie regtig die kats gehad nie. Maar ek het gisteravond verskrikkelijk gebid, dat die Here vir my met krag gee om het te doen. Omdat dit die laaste iets is wat ek van hom kan sê vir allemaal. Wat een speciale mens was, al het ons baie, ons verskil gehad,
en baie keer vastgesit, maar die liefde het oorwin. En dit is wat ek in my brief ook geskryf het. Dit staan achter op die brief, julle sal, dit kan, julle kan het daar lees. En so die wat my ken weet, ek altyd lief is vir positieve goedjies op sit, ek is een positieve mens, ek probeer altyd die mooi in iemand sien, of die mooi in om ons sien, omdat die wereld, die is daar so die mekaar is, en soveel negatieve dinge is, is het vir my belangrik, het is vir my belangrik, dat ons allemaal oor die weg moet kom, dat ons allemaal moet lief wees vir mekaar, want in die oogvang, is jy nie meer daar nie, ek het in my eie lewe nou ervaar. Toe hierdie incident nou gebeur het, toe het ek besef, die dood kan enige tyd gebeur. En ek het hierdie goed gaan vastpen op. En ek wil het hier, dat julle dit moet onthou. Ek besef, dat niemand die rouw en seer en verlies kan beter maak nie. Maar ek weet, daar is baie diep vertroosting in die wete, dat as jy 'n kind van God is, bly jy leef. Daar is iets hoopvol in die wete, dat ons vir ewig saam met hom sal wees, as ons gered is. En ek hoop dat dit vir elkeen iets sal beteken. Toe ek in matriek was, het my ma vir my Bybel gegeen, en ek het nooit vir my nuwe Bybel gekoop nie, want ek het, dit het vir my baie sentiment gewees, en ek het dit altyd op my pad gehou. En dit was Psalm 121, wat net verse 1 en 2, en dit is nou die ou Bybel, die nuwe Bybel, sê dit nie vir my baie mooi nie, maar dit gaan daar oor, moet nie bang wees nie, ek is altyd daar vir jou, ek sal jou help, en dit is wat my ook maar deur alle jare gehelp het, die psalm, nie die twee verse. Toen jy die hoeskelijke weg neem, het my en Anel, my en ons lewe skielik, soos twee geknakte riete agtergelaat. Maar ek weet, ons wil weer heel raak, van die mooie herinneringe van jou. Jy het my twee geskenke agtergelaat, jou mooi eenvoudige lewe en Anel. Jy was net een legend. Jy was een uister. Ek sê jou altyd in my hart koester. En ek weet en ek sê vir julle allemaal dankie dat julle was. Want as ek net vandag Queen Junior kon gesien het, hoe geliefd hy eindelijk onder mense was. Dan wil ek vir my net vir my twee broers, Gerrit en Daniel, die vader is oor die achter, hulle moes speciaal permitte kry uit Gauteng uit om te kom. Die een polisiestasie wil het gee nie, en toe hulle na ander polisiestasie toe gaan, want my twee broers bly in verskeie areas in ek ken nog Pretoria, my Gauteng, en hulle het uiteindelik vir ons gegee, want ons het nog nie doodstrikaat gehad, maar die pateloo, ek het gevra vir 'n brief van die pateloo, en hulle het vir hom gegee. So ek waardeer dat julle al die moeite gedoen het, my sissie, Mandy, George, wat ver gekom het, Marianne, Jan, Seks is hulle allemaal wat ver gekom het, my sie, my baas, maar Lisa, hulle van die werk, baie, baie dankie. Ek waardeer het regtig baie. En as ek iets uitlaat,
ek gaan op een stadium door alles gaan en ek sal vir allemaal persoonlijk bedank. Daar was soveel mense wat van Anel kon ondersteun het. Jackie, Mylene hier, Stelly, Chris Namarana. Ek kan iemand vergeet. Wiek is hulle? Ek weet nie hoe ek ooit vir hulle sal kan bedank. Wiek is het niet oorgeneem. So net het oorgeneem. Die twee meisiekinders het oorgeneem. Of jong dames. Ek sê jou naweek struis bouw doen, dit is al wat ek vir jou kan doen, maar baie, baie dankie. Ek waardeer het rechtig uit my hart uit, want dit is soveel wat uit my hand uitgeneem is. Stijn, Junior het soveel respect vir jou gehad. Ons kom al soveel jare saam. Ek het altyd vir Junior gesê, Stijn is 'n NG predikant, maar hy is precies soos wat jy is. So, gee nie om wat ek het in die lewe nie, wat se graad ek het nie, dit was nie veel belangrik nie, die mens was veel belangrik, die mens, om die mense na die Here toe te lei, mense wat verkeerde pad dalk geloop het of wat ook al, hoe jy altyd met jou fiets van die pastorie afgery het, hy het baie respect vir jou gehad, en hy was baie lief vir jou, en die keer wat jy so skelm al by daal kaas het en ingesluip het, dit was sikke lekker tye gewees, en ek sal dit altyd ook in my hart koester, en ek gaan dit mis, want ek sal nou sikke nooit kan gaan dansen. vir oulaas wil ek graag vir julle gebed lees, ek is baie mal oor Koos de Plessis. En hy het een stuk geskryf en gesê, laat my nooit die grond verlaat, laat my in die skadu bly, gee dat ek elke aarde, vreugde en vrees, eindelijk nietig word vir my. Elke afdraaipaadjie ken ek, elke keer het ek verdwaal, elke keer het u my iewerste kom haal, elke dag is 'n gedagte, elke kamer slegs gehuur, elke aardse droom van rykdom en roem, net 'n skadu teen die muur. Wat ek het, is net genade, wat ek het, is net geleen, eindig smag ek na waters van rus, lei my Heer vanaan daarheen. Baie, baie dankie. My brille. Dankie, Leona, dankie, Wikus. Ek met gauw die Italië familiese huldebreke lees. Lula skryf aan ons liewe oom Junior. Ons oom was een legende in die Overberg. Ek denk nie, daar was iemand wat nie vir oom Junior netling geken het nie. Allemaal was vir oom lief, maar met min woorde, altyd met een glimlach op die gezicht. Hy was so'n hardwerkende mens, wat eister in een kunstwerk kon verander. Na sy huis was sy garage sy gunsteling plek. Altyd opvaardig, nederig, een voorbeeld vir ons allemaal. Ek sal oom altyd in my hart dra en vir my oom Junkies, nooit vergeet nie. Francisco skryf, eerstens wil ek vir oom bedank vir wat oom in die grensoorlog gedoen het. Ek onthou dat ek 12 jaar oud was, toe oom my vir eerste keer in Kloofstraat 10 een weldingraad in die hand gesit het. En van daar af het ek nooit weer teruggekyk nie. Ek sal nooit ons daar in die stoor vergeet nie, met een lekker koue bier na harde dagse werk. Dankie het oom my gementor het as jong seun, die loopbaan wat ek vandag het, is alles in hoofletters te danke aan oom. En ek moet bijvoeg, geniet al die braai vleise in die hemel. Ek is lief vir oom, en geniet oom daarboe saam met ons vader in die hemel. Adamo, my dear Buddha, I still can't believe that you are gone. I cried so much. I remember how much fun we had together. Even when I was on the farm, your mom and dad accepted me as a son. Our God is full of mercy. And I know you are in heaven, because Rosanne had a dream the other night in which you said to her, I am happy. So rest in peace, Junior, because I did love you. Ciao, O Buddha. Adamo of Abraham, soos Junior om genoem het. En dan Rosanne skryf, my liefste Boetie, soveel traan het al gevloei, maar na my droom, die nacht van die vierde, het ek gedroom, jy glimlach vir my en sê,
jy is gelukkig. En dit het my baie vrede gebring. Ek sal ons wonderlike kinderdae nooit vergeet nie. Van Skelmbrook tot picknicks achter die dam, achter ons huis met Anma Koeldrak en Marie Biskits met Mamet. Die cherry op die koek was wanneer ons helddrivers gejaag het met die bakkie en die kar en gedijs het. Meeste van die tijd seker op twee wille omdraaien gegaan. Dat is te veel om op te noem. O ja, en hoe ek jou as jong sien leer dans het en jy het die topdanse uitgedraai. Boeremusiek was ons leven. In ons grootmens leven het ons net vrede gehad tussen ons, omdat ons so by dieselfde is. Jy gaan so gemis word. Sê asseblief my liefde vir papa en vir mama en al ons familie. Ek is lief vir jou en sal jou nooit vergeet nie. Van jou altyd verlangende sister Rosanne. Ek wil een geleentheid geef een stil gebed, waar jy vir die Here sê, dankie vir die mooi wat jy kan onthou. Ons het so baie dinge gehoor van Junior, so uit die hart uit. Ons het baie om voor dankie te sê. Oké? Tydjie van stil gebed. Here, ons kyk terug vandag met soveel dankbaarheid en een smile in die hart. Dankie vir al die mooi, vir al die lekker, vir al die goeie dinge wat in sy lewe was en uit sy lewe gevloei het na ons toe. Ons gee vir u daarvoor die eer. Sy verlosser en sy vriend. Dankie vir so 'n lewe. Amen. Kortliks die pad vorentoe. Ons het baie lank gesels. Ons sou seker nog langer kon gesels. So ek wil kortliks die tekst lees wat Leona by haar ma gekry, toe sy uit die skool het is, en vandag nog voor na Bybel staan. Psalm 121, 'n pelgrimslied. Ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. As ek vanuit vanoggend vir myself wil sê, oké, okay, nou, wat nou vorentoe vir my? So ek twee dinge wil sê. Eerstens, hou jouself gezond. Ek dink COVID het vir ons geleer, hou jou lichaam gezond. Junior het vir my geleer, hou jou geestesgezondheid sterk. Almal van ons, al ons wat dink ons staan, soos die Bybel sê, val gereeld. So, vorentoe, vir my, number one, hou jouself gezond. En nummer twee, leef voluit. Dit het Junior vir ons geleer. Leef voluit. Die tyd wat jy nog het, die gawes wat jy het, die geliefdes wat jy het, leef voluit. My motto die laaste jare was is die ou kerkvader Sint Ireneus wat gesê het, the glory of God is a human being fully alive. The glory of God is a human being fully alive. Hoe gaan ek het recht kry? Wel, die psalm dacht gesê, kyk op na die berge. God is sterk genoeg en goed genoeg om vir my staande te hou. En dit geef vir my hoop vir my toekoms, maar ook opgewondenheid.
Wat betekent het praktisch? Waar begin ik? Er is twee woorden wat nogal wat mensen voorbij lees. Die eerste een is, hy begin, dit is een bedevaartslied. Bedevaart is die ouwens wat, hulle wou tempel toe gaan, want dat is Godse woonplek, een keer een jaar, hang af hoe ryk hulle was, misschien een keer elke 5 jaar. En op die lange reis, want dat is een gevaarlijke reis, het hulle die lied gesing. Hoekom? Daar was een soeke na God. Dis waar ek begin. Soek God in my leven. En hoe doen die Here hierdie beskerming, hierdie hulp wat hy my gee? Wel, die ander woord het nou ongelukkig uitgeval in die nieuwe vertaling, maar die ou vertaling, nieuwe vertaling sê, die Here beskerm jou. Die ou vertaling sê, die Here is een skaduwee aan jou rechterkant. Nou, skaduwee beteken, iemand staan nie direct langs my. God is langs jou. Hoe gaan ek van sy hulp gebruik maak? Die gemeenskap met God. As ek soggens wakker word, môre Here, dankie vir 'n lekker nag. As ek iets lekkers doen, thanks Here, dit was great. Hierdie breakfast is uit die boeke uit. As ek sukkel met iets, Here help, die ding wil nou nie werk nie. Of ek soek iets, as ek iets reg gekry het, great Here, ek en U het 'n goeie job gedoen. Kuier, praat, leef saam met die Here, dan sal jy sy hulp ervaar. So die pad vorentoe, liewe familie, vriende, gaan nog baie opdraandes, lank en steil. Maar dit is waar ons krag vandaan kom. Praat met die Here, sien hom raak, verlang na hom, kuier met hom, beklei met hom soos Job, as die negatiewe gevoelens en gedagtes kom, maar dank ook vir hom, vir al die mooi. Ons gaan een lied sing, ons gaan een staande sing, ons het lang gesit, en dan daarna sit net vir 'n oomblik, sodat ons die diens kan afsluit. Die lied wat ons gaan sing is op die blaadjie, ek sien 'n nuwe hemel kom, kom ons staan. Kom maar weer sit, dankie. Met die uitstap. Wat ons vanoggend gedoen het, doen het gereeld. Kyk terug.
Maar dan kijk je op, praat met die Heere, sê dankie. En dan, dan staan je op en gaan doen iets. En dat gaan we ons vanochtend doen. Als je wil, soos ons uitstap, kan je kom en blommetje vir blaarkie vat en hier in die bak sit as, en een woord sê vir Junior in jou hart, hoef nou nie hart op nie. As jy wil, jy hoef nie. Maar as ons uitstap, kom ons stap uit met een lied. Waarom per se met een dans, maar dat is een NG Kerk, kan nou nie duiding doen nie. Maar kom ons gaan stap met een lied. Ons het een leven wat ons geïnspireerd het om die leven te vier. So ons gaan uitstap met een lied wat een jive in jou voeten gaan sit, wat definitief een jive in jou hart. Kom ons gaan leef voluit. En ons eer daarmee onder andere Junior se nagedagtenis. Ok, ons gaan vir Leona in hulle kans gee, en miskien eerst iets, een blommetje wil kom neersit, dan kan hulle stap, en dan die van julle wat wil kan, of anders te sien ons mekaar, gaan ons thee drink of iets? Als een video? Ok, ons gaan eerst die video kyk, en dan gaan ons die ding doen, en dan staat thee na die tijd? Waar? Struisbaai. Ok. Kijk die video, daar kom hy. Kom ons met die rooi span van Breda stop af. Kom ons met die rooi span van Breda stop af. Kom ons met die soutpannen langs. Soutpannen, nooitjes is dat biekie bij je bord. Soutpannen, nooitjes is dat biekie bij je bord. Soutpannen, nooitjes is dat biekie bij je bord. Maar lekker om te slaap op die grond. En die anti-dans, en die anti-dans, en die anti-dans. En die anti-dans, dat waar is gras. En die anti-dans, en die anti-dans, en die anti-dans. En die anti-dans. Right, kan je nog weer speel soos uitstap? Kom, Junior, Leona, kom. Kom ons staan, en van Bram vraag, speel vir ons weer hy... Sankie, my pella praat altijd van een sankie. Speel vir ons weer een sankie, dat ons so kan uitstap. Met die rooie span van Breda stop af. Kom ons met die rooie span van Breda stop af. Kom ons met die rooie span van Breda stop af. Kom ons met die soutpanne langs. Soutpanne, mooie kies, is dat biekie bij je bord. Soutpan, genoeitje, zes dat biekie bij je bord. Soutpan, genoeitje, zes dat biekie bij je bord. Maar lekker om te slaap op die grond. En die anti-dans, en die anti-dans, en die anti-dans. En die anti-dans, dat waar is gras. En die anti-dans, en die anti-dans, en die anti-dans. En die anti-dans. Kom ons met die rooi span van Breda stop af. Kom ons met die rooi span van Breda stop af. Kom ons met die rooi span van Breda stop af. Kom ons met die soutpanne langs. Soutpanne, nooitjes is dat biekie bij je bord. Soutpanne, nooitjes is dat biekie bij je bord. Soutpanne, nooitjes is dat biekie bij je bord. Maar lekker om te slaap op die grond. En die anti-dans, en die anti-dans, en die anti-dans. En die anti-dans, dat waar is gras. En die anti-dans, en die anti-dans, en die anti-dans. En die anti-dans. Thank you.
Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde op die wolke kom my weer, hy is koning, hy regeer. Loof om, prijs om, halleluja, loof om, prijs om, halleluja, loof om, prijs om, halleluja, hy is koning, wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof om, prys om, syne slaan op dromme en kom dans voor Godse oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal